Goed, ons maak en ook vandag klaar met die hyperbole graad 10. Ek gaan vir jou hierdie dokument weer aanstuur, dat jy weer die samenvatting van alles kan mooi deurgaan en seker maak jy verstaan wat alles met die hyperbool gebeur. Nou, ons hierdie standaardvergelyking afgeleid, is A op X plus een Q, waar A vir jou sê en wat 'n kwadrant om te werk, en die Q vir jou sê waar lê die horisontale asymptoot. Nou, ons het gesê as A een positief is, lê hy in hierdie twee kwadrante, en as A een negatief is, lê hy in daai twee kwadrante. Wat al hierdie maar net baie mooi verduidelik is, ons weet by 'n assestelsel, is daai die y as positief en daai negatief, hier's x positief en y negatief. So as ek 'n plus met 'n plus maal in hierdie kwadrant, gaan ek mos 'n positief kry, so daarom weet ek die A-waarde is 'n positief. Hoekom ek hulle mekaar maal is, as ek 'n standaardvergelyking vat y gelyk aan a op 'n x, en ek maal die x oor kruis, dan kry ek mos y maal x, wat dan die a-waarde gee. So hier kry ek 'n positiewe antwoord, en 'n minus met 'n minus, kry ek daar ook 'n positiewe antwoord. Hierdie twee kwadrante, as ek hulle mekaar maal, 'n plus en 'n minus, kry ek 'n negatief, 'n plus met 'n minus, kry ek 'n negatief. So dis hoekom die twee bogies altyd so oorkant mekaar lê, want daai produk is elke keer of positief of negatief. Alright, op bladsy 2 is daar nou 'n opsomming weer. Ekskuus, daar is bladsy 3, hier is bladsy 2 oor die asymptote. Ons het nou al agtergekom van die horisontale en die vertikale asymptoot. Ek sê weer, wat is 'n asymptoot? Dis waar die grafiek al hoe nader heen gaan, maar nooit deur hom nie. Die horisontale ene, die een wat so loop, is dan altyd die Q-waarde. En die een wat so vertikaal is, is altyd in graad 10 die y-as. Right, so dit beteken, jy sal hier so sien die opsomming, jy gaan nader, maar jy gaan nooit deur nie. Ons weet daai noemer mag nooit 'n 0 wees nie. Dis hoekom ons by x gelyk aan 0, wat dan die y-as is, 'n asymptoot het. Die Q-waarde is die horisontale een en ons teken hom ook met 'n stippellyn in en dan weet ons die grafiek gaan nader, maar nooit deur hom nie. Goed, verwys net weer na hierdie, ek het af julle mooi gesê, jy maak nie sulke snaakse krulletjies nie, ook nie sulke snaakse hoekies nie, dit is 'n ronde kurwe wat jy gaan teken. Right, en dan die bladsy 3 is hoe om hom te gaan teken. Hier is 'n voorbeeld van waar die A-waarde positief is, dan weet ek amper hy lê hier en hier van die asymptote. Die eerste stap is altyd, gaan teken eers die twee asymptote in. Dan gaan bereken jy die x-afsnit. So, jy gaan maak y 'n 0 en jy kry waar sny hy die x-as. Gaan maak 'n duidelike kol dat ons kan sien waar sny hy die x-as. Dan die tweede stap is, stel jy 'n tabel op, kry vir jou twee negatiewe waardes en twee positiewe waardes. Kies waardes wat maklik hier in A kan indeel. So as jy kan sien, dit is 'n 3, is 'n min 3 en 'n 1 afwees dan goeie waardes om te kies. Elke van daai vorm koördinate, jy maak seker jy het ten minste twee koördinate, dat jy die boog mooi kan teken. Hierso is dan die negatiewe ene, so as jy na hom gaan kyk, min 4 op x, as ek hom gaan uitwerk, gaan ek eers sy asymptote inteken, altyd die y-as, en dan hy Q-waarde by min 2, kry die x-afsnit, dui die kol duidelik aan, kies waardes wat in 4 kan, minus 4 kan indeel, so ek kies 2 negatiewe waardes, 2 positiewe waardes, kry die koördinate, maak ten minste 2 punte, dat jy baie mooi die boog kan teken. Goed, dan net 'n verryking, verlekkerte, hierso is die algebraïese bewys, hoekom is die Q-waarde die horisontale asymptoot. Wat mens gaan doen is, jy gaan letterlik die vergelyking vat en x die onderwerp van die vergelyking doen. Dis wat hulle daar gedoen het. As ek aan x die onderwerp van die vergelyking maak, weet ek hier's 'n breuk en daai noemer mag mos nooit 'n 0 wees nie. So daai y min q mag nie 'n 0 wees nie. Daarom weet ek y is nie gelyk aan q nie en is dit die horisontale asymptoot. Goed, ek gaan die dokument vir julle stuur en jou huiswerk dan wat jy vanmôre kan doen. Okay, bye.